Landbounuus word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Riaan Genis is die besturende direkteur van Terra Ligna. Goeiemôre, baie welkom. Baie dankie Dawie, is lekker om hier te wees. Terra Ligna, waar kom dit vandaan? Hoe pas julle in die bedryf in? Terra Ligna is 'n sussiemaatskappy van Terravusa. Terravusa natuurlik 'n kombinasienaam van die Latyn aarde, ja, en dan Vusa die Zulu woord vir vernuwe. Vernuwe die aarde, en Terra Ligna is Latyn en Latyn die hout van die aarde. Iets wat my nogal baie interessant is, nou, en julle is daarbey betrokke, en dit is om by hierdie plantindringers en bosindringers. Hoe het julle daarbey betrokke geraak? Weet jy, ons het die verspreidingsreg gekry vir sekere chemikalieë in Suid-Afrika en agtergekom dat die gemeenskappe en die kommersiële boere, die landelike gemeenskappe en kommersiële boere sukkel om altyd by die kostes uit te kom. En ons het toe die gedagte gehad om die waarde van die hout wat op die grond is te ontsluit ten gunste van die boere en die landelike gemeenskappe en die grootste moontlike waarde te ontsluit vir hulle. En dit is ons mandaat, is om in te gaan en die ontbossing, veral die indringer spesies, baie groter te maak, want dit is wat nodig is. So dis nou tipies goeder soos byvoorbeeld wattel en so aan rekening. Absoluut. Is dit 'n baie groot probleem in die land? 'n Reusagtige ene. Dis etlike miljoene hektare wat daardeur geaffekteer word. Groot weiding, grond word daardeur vernietig en dit is 'n gereuse probleem vir boere, kommersiële boere, landelike gemeenskappe, almal wat afhanklik is van byvoorbeeld beesboer, skaapboere in die Handamgebied en dies meer. Ja. Het julle 'n spesifieke fokus? Ons fokus is om die modelle te ontwikkel wat gaan werk, so besigheidsmodelle wat gaan werk, finansiële modelle wat gaan werk, want as jy met 'n boeregemeenskap in die Noord-Kaap werk, dan is dit 'n totaal ander fokus, ja, as byvoorbeeld in die Gravelot omgewing. Ja. En daar is Mopani die probleem, elders is Sekelbos die probleem, en grond en hout is nie dieselfde nie. So ons moes 'n model ontwikkel wat jy kan aanpas, maar wat nie probeer om 'n cookie cutter te wees nie. Wat is julle toekomsplanne? Ons loods nou, ons het reeds 'n groot klomp hektare vasgemaak. Ons fokus is om die probleem werklik aan te spreek. Suid-Afrika is nou al langer as 30 jaar gemoeid om die indringerspesies en die bosverdigting te probeer bekamp. Tot op hede het die pogings nie geslaag nie. Ons wil regtig die mense help om hierdie probleem aan te spreek. Riaan, ja. Ja, Riaan Genis is besturende direkteur van Terra Ligna. Dankie dat jy vanoggend by ons 'n draai gemaak het. Ek dink julle doen 'n wonderlike werk. Dankie, ja. Ek waardeer dit. En net dit doen hulle wonderlike werk nie, hulle dra by tot die land ook. En jy maak geld in die proses. Ek meen, ja, soos hulle sê, wen, wen, wen.